Wanneer ons kyk na die eerste hoofstuk van 1 Johannes, dan dink ek staan dit baie duidelik uit dat dit hier gaan om 'n persoonlike verhouding met die Here, maar nie net as individu nie, ook as 'n groep, as 'n liggaam van Christus. En dan ook soos wat in die gemeente gebeur het, waar daar vraagstukke was en mense vreemde dinge begin aanhang het, weet ons dat ons ook in ons tyd met hierdie tendense te doen het, maar baie van dieselfde tendense waarmee hierdie gemeente gesit het. Onder andere het 'n klomp mense begin sê dat hulle nie sonde het nie. Het 'n klomp mense begin verbyleef verby die beginsel dat hulle foute maak in hulle lewe en het hulle self gesien as sondeloos. En dit is ook 'n eienskap van vandag se mens. Vandag se mens kyk baie maklik verby hulle eie foute en hulle sien ander mense se foute raak. En op so 'n manier wil ons onsself ook regverdig baie keer, dat wanneer ons iets verkeerd gedoen het, wil ons 'n rede daarvoor gee of wil ons vir onsself versagtende omstandighede daarstel oor hoekom ons so opgetree het of hoekom ons sekere dinge gedoen het. Nou vir Johannes gaan dit daaroor dat wanneer jy so iets doen, dan reflekteer dit eintlik jou verhouding wat jy met God het. Dit reflekteer eintlik hoe jy na God kyk en hoe jy God verstaan. So as jy in die praktyk van die lewe dit 'n klein bietjie laat deurskemer dat jou gedrag anders is as wat God verwag, dan sê Johannes dit baie hard en reguit, dan bedrieg jy jouself eintlik. Of jy maak God tot leenaar, of jy maak dat God nie eintlik die waarheid praat oor sonde en vergifnis nie. So een van die groot probleme wat Johannes gesit het in sy gemeente, is dat die gemeente in twee verdeel het. En die rede was dat een groep gesê het, Jesus het fisies mens geword, en die ander groep het gesê, hy het nie fisies mens geword nie. Die een groep het gesê, jy het sonde, jy moet dit bely, jy moet jou verhouding met God regmaak, en 'n ander groep het gesê, jy kan nie eintlik iets verkeerd doen met jou gees nie. So as jy iets van God ontvang het, dan is jy wel af en jy's reg. So jy hoef nie eintlik klem te lê op jou foute of op jou sondes nie. So op grond van hierdie twee groepe het die gemeente toe uitmekaar uitgedryf. So vandag sien jy nog steeds beide groepe raak. Jy sien nog steeds die een groep wat sê, jy weet, ons moet ons sondes bely en hulle is eerlik teenoor die Here met hulle wat hulle foute aanbetref en hulle is eerlik wanneer hulle sondes bely. Maar dan kry ons ook die ander groep in vandag se tyd waar mense se leefwyse en dit wat hulle sê oor hulle geloof twee verskillende dinge is. Dat hulle sê hulle behoort aan God aan die een kant, maar aan die ander kant praat hulle oor dinge en sê hulle dinge op verskillende maniere of hulle leef op so 'n manier dat dit nie vir God aanvaarbaar is nie. Nou dan kom die skrywer en hy sê hy wil vir ons vertel dat hy 'n betroubare getuie is en hy sê dit op grond van 'n paar dinge. Hy sê ons het hom gesien met ons eie oë. Ons het hom gehoor, ons het aan hom geraak. En dan die vierde ding, ons verkondig hom. So dit waarvan ons getuies is, wil ons met julle praat. So in ons tyd vandag kan ons ook vra, op watter manier kan ons vandag vir Jesus sien? Op watter manier kan ons hom hoor? Op watter manier kan ons hom tasbaar ervaar in ons lewe as gelowiges? Hoe kan dit vir ons prakties werk? Hoe kan ons in ons lewe God op so 'n manier beleef? So die skrywer wil vir ons kom sê, hy het Jesus fisies gesien, hy het Jesus fisies gehoor en hy het fisies aan hom geraak. Met ander woorde, hy wil vir ons baie duidelik omstel dat Jesus wel 'n mens was, maar dat Jesus ook God was. So hy wil vir ons kom leer dat Jesus twee nature het, volkome God, volkome mens, en dat sy goddelike natuur juis na vore gekom het in die kruisiging en in die opstanding van ons Here Jesus Christus. Alhoewel hy as mens gelei het en swaar gekry het, het hy nog steeds met sy goddelike natuur voortgegaan met hierdie plan wat God gehad het en het hy dit deurgevoer. Wat natuurlik net kon gebeur as God se natuur betrokke was in Jesus se lewe. So hierdie woord is van die begin af, skryf Johannes. Nou ons weet dat hierdie begin in Johannes eintlik gaan oor die begin van sy bediening. In die Johannes Evangelie, wanneer hy sê in die begin was die woord, gaan hy eintlik verder terug nog na voor die skepping toe. In die Markus Evangelie, wanneer Markus skryf, hier is die begin
van die goeie nuus van ons Here Jesus Christus, dan verduidelik hy dit in terme van Jesus se bediening wat nou begin. So Johannes sê vir ons dat hierdie begin, die begin van Jesus se bediening is. Die Johannesbriewe of hierdie herderlike skrywe is juis geskryf omdat baie van die mense in die gemeente die Johannes-evangelie verkeerd verstaan het en eintlik vir hulle wil mooi kom verduidelik wat Johannes in die evangelie beskryf het. So in die begin van Jesus se bediening was hierdie skrywer al daar gewees. Nou wil hy ons intrek in hierdie wêreld. Hy wil ons intrek op die manier wat hy dinge sien, wat hy gehoor het, wat hy gevoel het. En hy wil ons daarvan deel maak. En hy doen dit deur te sê dat daar koinonia is, of gemeenskap van die heiliges, of samehorigheid, of 'n eensgesindheid. En hy sê dit gebeur wanneer almal van ons dieselfde Vader aanbid, en wanneer elkeen van ons die Heilige Gees het wat in ons lewe is. So hy sê eintlik vir ons dat jy dit kan toets, nê? Of jy 'n kind van God is en of jy verstaan wat hy sê. Jy kan dit toets in terme van jou persoonlike ervaring en verhouding wat jy met God het. Maar daar's ook 'n ander toets, 'n baie belangrike toets, en daai toets lees ons reg deur die Johannes Evangelie. En dit is die toets van my lewenswyse. Dit is die toets van my toewyding. Dit is die toets van my liefde. En dit is die toets dat wanneer ek sê dat ek in die lig is, dat my lewenswyse ook sal getuig daarvan dat ek in die lig is. Dat ek nie met een liggaamsdeeltjie daar in die donker sit en nog steeds donker dinge in my lewe bedink en doen nie, of dat ek iets van my sondige natuur toelaat om beheer te neem nie. So wat hy vir ons sê is, die toets eintlik is wie jou baas is. En dan moet jy gaan kyk, wie is jou baas? Is dit God of is dit die duiwel? Want ons sien dit in die Johannes Evangelie, ons sien dit hier in 1 Johannes, dat daar net twee opperste pole is, wat van mekaar verwyderd is, en dit is die lig en is die duisternis. En 1 Johannes en die Johannes Evangelie sê, of jy is in die lig, of jy is in die duisternis, maar jy is nie by al twee nie. So dit bring ons dan natuurlik by 'n baie ernstige vraag oor ons eie lewe, waar ons onsself regtig bevind. As ons sê in die lig, maar ons haat iemand, lieg ons, skryf Johannes hier in die eerste boek van hierdie herderlike skrywe. Hy skryf, as jy die mense wat jy sien nie liefhet nie, hoe kan jy sê dat jy God liefhet wat jy nie kan sien nie? So die toets of jy God sien en hoor en hom ervaar in jou lewe is wanneer jy liefde kan uitleef, wanneer jy liefde kan wys teenoor alle mense. Daar's geen grense wat dit aanbetref nie. Daar's geen uitsonderings nie. So hierdie liefde moet teenoor alle mense wees. In hierdie 1 Johannes lees ons baie maal, julle moet mekaar lief hê. Daar's een gebod en dis 'n liefdesgebod. Julle moet almal lief hê, julle moet mekaar lief hê. Hy skryf dit oor en oor en oor. So die groot toets of jy Jesus in jou lewe sien en hoor en beleef is wanneer jy liefde kan wys. Wanneer jy nie liefde kan wys nie, beteken dit dat jy bietjie mooier moet kyk, dat jy bietjie beter moet luister en dat jy baie nouer moet let op jou ervaring van God. Want dit lyk vir ons baie duidelik in hierdie brief of boek dat ons nie daarmee gaan wegkom wanneer ons voor God gaan staan nie. Jy's of in die lig of jy's in die donker. Of jy saam met God want God is lig, of jy saam met die duiwel want die duiwel is donker. Nou sê hy, ons skryf vir julle oor hom wat van die begin af daar was en die lewe is so aan ons geopenbaar. Aan die einde van 1 Johannes skryf hy hierdie brief, hierdie skrywe rig ek aan julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. En dit is 'n belangrike punt wat hy vir elkeen van ons wil maak, om te sê wanneer jy in Jesus glo, het jy die ewige lewe. Gaan jy gered word? Sal jy vir ewig by hom wees? En hierdie ewige lewe is 'n geskenk wat ons uit God se hande uit ontvang. En jy het hierdie lewe, sê hy. So omdat jy hierdie lewe het, omdat jy 'n kind van die Here is, omdat jy die ewige lewe het, moet jy nog meer seker maak
dat jy in die lig lewe en moet jou lewe gekenmerk word deur die feit dat jy 'n kind van God is. En daarom skryf hy ook in die tweede hoofstuk, ek skrywe vir julle omdat julle reeds met die sonde afgereken het. Ek skrywe vir julle omdat julle die Vader ken. En ek skrywe vir julle omdat julle met die bose afgereken het. So hy wil vir hulle leer en hulle herinner daaraan hierdie groepie wat vasgestaan het, hierdie groepie wat gesê het, maar Jesus is ons verlosser. Hy wil vir daardie groepie sê en hy wil vir ons sê, jy het reeds die bose oorwin deur Jesus Christus wat die duiwel ontmagtig het, ontbloot het en weggevoer het. Kolossense 2 vers 15 lees ons dit. En daarom mag daar geen kenmerke van die duisternis in ons lewe wees nie. Daar mag geen eienskappe van die donker in ons lewe wees nie. Want wanneer daar hoegenaamd 'n eienskap van die donker is, dan verklap ons daarmee dat ons eintlik volkome in die duisternis is, sê Johannes. Dan sê hy verkondig dit aan ons. Hiermee wil hy vir ons in die eerste plek sê dat hy 'n geldige getuie is. So nou staan ons voor die keuse, wil ons saam met hierdie getuie stem, wil ons aanvaar wat hierdie getuie sê, of wil ons verwerp wat hierdie getuie sê? So die een groepering in die Johannes gemeente het natuurlik dit alles verwerp wat verkondig is oor Jesus. Die ander groep het dit aanvaar. En so sien ons ook in vandag se lewe dat 'n groep Jesus se leringe verwerp, maar ons sy leringe aanvaar. Maar daarom wanneer ons sê dat ons sy leringe aanvaar, moet ons op so 'n manier leef dat die lig in ons lewe sigbaar word. Daarom dat Jesus sê, julle is die lig vir die wêreld. Want dis wanneer ons lig dra, dat die mense die Here raak sien. Die lewe was by die Vader en is aan ons geopenbaar. Hiermee wil hy net vir ons sê, dat Jesus God is, dat hy regtig God is, en dat hy in elkeen van ons se lewe regeer, en dat hy in beheer is. En dan kom hy weer by die boodskap. God is lig, sê hy. En dit is in vers 5. In God is daar geen duisternis nie. En wanneer hy hierdie stelling maak, is die veronderstelling dat hierdie stelling ook van my en jou lewe waar is. Dat jy eintlik jou naam daar kan sit en sê in jou is daar lig en in jou is daar geen duisternis nie. En dis 'n baie belangrike stelling wat hierdie skrywer wil hê ons in ons lewe moet maak. Om te sê in my lewe is daar lig. In my lewe is daar nie duisternis nie. En dan sê hy vir ons baie duidelik in hierdie skrywe, die Heilige Gees leer jou. Die Heilige Gees gee vir jou die begrip en die verstand wat dit beteken dat jy die ewige lewe het. Die Heilige Gees gee vir jou verstand en begrip om te verstaan wat dit beteken om in die lig te lewe. En elkeen van ons weet wat dit in die praktyk van ons lewe sal beteken as ons in die lig lewe wat God gee. Ons moet gaan let op wat ons sê, wat ons doen, wat ons van ander mense sê, hoe ons optree, wat ons doen as niemand by ons is nie, wat God van ons verwag en of ons gehoorsaam is daaraan, wat se woorde by ons mond uitkom ensovoorts. So ons moet gaan let op al hierdie dinge. Ons moet ook gaan let op sondes van versuim. Sondes van versuim is wanneer ons die werk het om oor Jesus te praat en ons doen dit nie. Ons noem dit 'n sonde van versuim, wanneer ons nie ons pligte nakom wat God vir ons gee nie. En dan kom hy by 'n paar stellings. Hy sê as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en praat ons nie die waarheid nie. Dit skryf hy nou vir hierdie een groepering wat meen dat hulle met hulle liggame kan maak net wat hulle wil. Dat hulle in elk geval iets van God ontvang het, amper soos die New Agers wat sê hulle het 'n goddelike vonk of 'n goddelike saad in hulle en die liggaam kan eintlik maar maak net wat die liggaam wil. Solank jy in die binnekant goed bly, is jy goed. En hy wil vir hulle sê, as jy maak asof jy nie sonde het nie. As jy dink dat jy met jou liggaam kan maak net wat jy wil, dat jy met jou woorde kan maak net wat jy wil, met jou gedrag kan maak net wat jy wil, dan lieg jy eintlik vir jouself en dan is die waarheid nie in jou nie. Dit sê hy vir die een groepering. En hy wil vir hulle baie ernstig vermaan om vir hulle te sê, hierdie beweringe, hierdie tipe van lewensingesteldheid is 'n baie gevaarlike
lewensingesteldheid. Want dit getuig eintlik daarvan dat jy in die donker lewe. En dan sê hy, as ons egter doen wat reg is. So as jy beweer, moet jy weet daar's 'n probleem. Vir die ander groepering sê hy, as jy doen wat reg is en jy glo in God se geregtigheid, dan sal jy gered word. So hy wil hier vir ons leer dat hierdie hele ding gaan oor wat jy dink in jou kop oor sonde, oor wat jy dink van jouself. En hy begin deur te verwys na beweringe. As jy beweer dat jy nie sonde het nie, dan lieg jy eintlik vir jouself. Dan sê hy God doen wat reg is. As ons dus ons sondes voor hom bely, dan God is getrou en regverdig. Hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Die een groepering beweer en die ander groepering hoor, as jy jou sondes bely, sal God jou vergewe, want jy's in die lig. Dan kom hy by 'n volgende bewering. Dan sê hy vir ons, as ons beweer dat ons niks verkeerd gedoen het nie, sê ons eintlik dat God nie die waarheid praat nie. Met ander woorde, as ons hierdie bewering in ons kop het, deur te sê, maar sonde lyk eintlik so, en dis nie van toepassing in my lewe nie, of my lewe het nie sonde nie, dan sê ons eintlik dat God self jok. En dan sê hy vir ons moet onthou, dat Jesus ons reinig van alle ongeregtigheid. As ons beweer, nog 'n bewering, dat ons in die lig lewe en in 'n regte verhouding met hom staan, maar ons is eintlik in die duisternis, dan lieg ons en dan is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig lewe, dan is ons in 'n regte verhouding met mekaar. En dit is dan die sleutel waaroor dit vir hom gaan. Hy wil dan juis sê dat ons moet onthou dat ons Jesus kan sien, dat ons hom kan hoor, dat ons hom kan ervaar wanneer ons in 'n groep soos hierdie is, waar almal saam die Here se stem wil hoor, waar almal saam die Here aanbid, want hy praat van 'n gemeenskap. So hy praat van 'n individu, maar hy praat ook van 'n gemeenskap. So jy kan nie in isolasie lewe as Christen nie. Dis wat hy vir die groepering wil sê wat swaar kry. Jy het mekaar nodig. En wanneer jy saam God se lewe en liefde beleef, dan kan jy natuurlik ook sy vergifnis beleef. So in kort, kom dit dan daarop neer. As ons nie ons sonde bely nie. As ons dink dat ons lewe in plek is en dat ons nie vir God nodig het om ons lewe te kom herstel nie, dan is ons eintlik besig om vir onsself te lieg. En ons weet natuurlik ook dat Johannes skryf in hom, in God, is die waarheid. En daarom nooi hy vir elkeen van ons uit om in die waarheid te kom leef. So kom ons gaan en ons leef in hierdie waarheid. Ons skaar onsself by hierdie groepering wat vashou aan die woord van God. Ons skaar ons by hierdie groepering wat sê ons het Jesus nodig. Ons het vergifnis nodig. Ons het God in ons lewe nodig. Ons skaar ons by hierdie groepering waar daar liefde is, waar ons mekaar dra, waar ons saam aanbid en waar ons saam die Here beleef en ervaar.